Ek is Rudy Loos, ek is hier voorsitter van die Conville-buurtwag en ons is vandag hier op die vlakkie waar ons een bewusmaking tentoonstel. Ja, ons wil die breër publiek attent maak oor misdaad wat hoog sevier in ons areas in. Ons het verskillende sprekers wat die gaan praat. Bijvoorbeeld, ons het jou politie, jou public order en protection hier, ons het Conville-politie hier, ons het die Gemeenskapspolisieforum, ons het ook jou buurtwagte van die verskillende drie sektore, het ons ook hier, en dan het ons die raadslid hier van Conville, wijk 17, en dan het ons die raadslid van die, wat de portefeuille beklee van veiligheid en sekuriteit, mevrou Klaak, is ook hier teenwoordig vandag, waar ons hier op die vlakkie in Conville gaan besig wees met 'n bewusmaking vir die publiek waar ons gaan praat oor misdaad in geheel en hoe dat ons wil saamwerk met die breër gemeenskap om te kyk hoe kan ons 'n beter en 'n veiliger gemeenskap vir ons allemaal skep. Better together, together we can achieve more. Ek glo dat ons kan 'n verskil maak indien ons allemaal saamwerk. Ek wil vir die breër gemeenskap vra dat hulle moet inzoom by hierdie type initiatives. Ons gaan 'n drive na die verskillende areas toe. So ons skop af hierdie kant van Conville en ek glo ons gaan 'n goeie en 'n groot impak maak binne in ons woonbuurte. So ek wil vra vir ons publiek dat hulle nie die polisie moet sien as 'n vyand nie, sowel vir die buurtwagte nie. Ons is veronderstel om vriende te wees, want ons is daar om te kyk na die veiligheid en om veiligheid in te, op te skerp binne in ons publiek. Better together, together we can achieve more. Ek is Rudy Loos.